Goeiedag en welkom bij ons oordenking. Ons kyk hierdie week na medegelowiges, mense wat saam met ons op pad stap en ook hoe hulle anders as ons is en hoe ons hierdie verhouding sterker kan maak, juis omdat ek en jy anders is en verskillende gawes en verskillende talente het, maar nog steeds saam hierdie werk moet doen. Ons lees saam Markus 6 vers 7. Hy het ook die 12 disippels geroep en hy het hulle na die mense toe gestuur. Hy het gesê hulle moet nie alleen gaan nie, hulle moet 2-2 saam gaan. Jesus stuur die disippels 2-2 uit. Hy stuur hulle nie alleen uit nie. Hy sê, hoor, dit is belangrik dat daar meer as een na 'n plek toe gaan. En die mooi daarin is, Jesus het geweet, elkeen is anders. Elkeen kan ietsie niets na die partytjie toe bring om het so te sê. Het 'n ander gawe, ander talent, het 'n ander manier om met iemand te werk. En Jesus stuur hulle 2-2 uit. Baie keer probeer ek en jy alleen in hierdie wêreld Jesus se werk doen. Ons probeer alleen mense bereik of probeer alleen met mense werk. En Jesus sê, moet dit nie alleen doen nie. Die disippels was 'n diverse klomp mense, verskillende gawes, talente, persoonlikhede en so ook ek en jy. Ons is verskillend, maar toch kan ons saamwerk. En dis baie belangrik dat ons besef maar wie die persoon is al met wie ek hierdie pad stap. Leenie vandag bietjie bid en sê Here, wys my hoe is ek uniek, maar toch hoe kan ek saam met ander medegelowiges werk en wie is die persone en hulle karaktereienskappe en hulle gawes wat ons saam hierdie pad moet stap. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U elkeen van ons uniek gemaakt het. Dankie dat elkeen van ons verskillende gawes en talente het. En U sê vir ons, daar is plek vir elkeen van julle, maar ek wil julle moet saamwerk. 2-2 moet julle gaan en hierdie wêreld van my, hierdie oes gaan insamel. Ek wil bid dat U ons sal help, dat ons die ander persone raak sien in ons lewe en dat ons hulle daarvoor kan, U kan eer vir hulle karaktereienskappe en hulle gawes. En so saam, hierdie werk en hierdie wonderwerke wat U deur ons wil doen, op hierdie aarde doen. Dankie daarvoor, dankie vir die persone in ons lewens en dankie dat U ons nie alleen in hierdie wêreld los nie. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie, sterkte vir die dag, geniet dit en kyk wie is jy eensaam met wie jy loop. Totsiens.